Hi, jy is ingeskakel by Woordwys en hierdie is die platform waar ons saam wyshede en waarhede in die woord ontdek onder 'n minuut en ek glo dat hierdie elke week vir jou iets gaan beteken. Geniet hierdie episode saam met ons. Eksodus 2 sien ons hoe Farao bevel gee dat al die Hebreëse seuns doodgemaak moet word en Moses se ma moet hom wegsteek en hom stilhou sodat hy nie doodgemaak word nie. Maar die Here sit iets swaars op haar hart en sy moet haar kind in 'n mandjie sit en hom in die Nylrivier afstoot en sy stuur haar dogter om agterna te gaan. En Moses kom by die Farao se dogter en sy haal hom uit en sê, maar hierdie is 'n Hebreëse seun en sy moet hom grootmaak as haar eie. En sy sussie sê, maar kort jy nie iemand wat die kind kan voed en grootmaak nie? En sy sê, yes, gaan haal as jy iemand ken. En sy gaan haal Moses se ma en Moses se ma kom daar aan en Farao se dogter sê, maar sal jy nie hierdie kind voed en grootmaak vir my en hom vir my terugbring nie? Ek sal jou betaal daarvoor. Hoeveel keer in ons lewe het ons nie goed wat ons voel so swaar op ons hart druk dat ons dit moet weggee en die Here trust daarmee nie. Ek wil jou challenge dat die Here se plan is groter as my en joune. En as die Here iets op ons hart druk om te laat gaan, dat ons hom trust, want daar's vir ons soveel meer in stoor wanneer ons sy plan volg en dat ons sy wil sien geskied in ons lewens. Mag jy 'n geseënde week hê.